Baie welkom by vandag se luister meditasie. Vandag is Woensdag 13 Maart en ons lees vandag uit Markus 4, die 1983 vertaling. Ons lees vers 1 tot 20. Ek nooi jou ook nou om die vierde lijdenstyd kers uit te doof. Mag hierdie kers ons vandag in hierdie oomblik van stilte en gebed inlei. Ek nooi hom nou in hierdie oomblik, iewers rustig te gaan sit, iewers waar jy kalm kan wees, jou oë toe kan maak, en 'n paar keer diep kan asemhaal, 'n plek waar jy voel dat jy al die sorge en bekommernisse vir 'n wyle net op sy kan plaas, en net hierdie oomblik aan die Here wy. Terwyl jou oë toe is en jy diep asemhaal, raak bewus van jou eie liggaam, dit wat jy voel, dit wat in jou aangaan, daar waar jy ongemaklik is en daar waar jy ook voel jy is ontspanne. Neem die volgende oomblik en raak bewus van wat binne jou aangaan. Raak nou bewus van jou asemhaling. Die sensasie van asem wat ingetrek word en ook weer uitgeblaas word. Gee elke asemteug ook aan die Here en sien dit as 'n dankbaarheidsuitspraak oor die lewe wat in jou is. Tans in die tyd van stilte het jou kop natuurlik na ander plekke toe begin gaan. Waarin het jou gedagtes gewandel? En hoekom? Gee ook oor die gedagtes een vir een vir die Here. Ek nooi in hierdie oomblik in die gaafheid en sagtheid van die Here Jesus Christus, die Here wat teenwoordig is in jou, en wat jou met graagte in hierdie oomblik ook wil kom ontmoet. Kom ons luister saam na die volgende verwerking van P.A. Jesu, wat hier deur verskeie kore opgevoer word, onder die leiding van Martin Jansen. Thank you.
Markus 4 vers 1. Jesus het weer die mense langs die see begin leer. 'N Baie groot menigte het by hom saamgedrom, sodat hy op die see in 'n skuit gaan sit het. Die hele menigte was langs die see op die strand. Hy het hulle baie deur gelykenisse geleer. So het hy onder andere gesê terwyl hy hulle leer: "Luister hier, 'n saaier het eendag gaan saai. Met die saai het 'n deel van die saad op die pad geval en die voëls het gekom en dit opgepik. 'N Ander deel daarvan het op 'n klipbank geval, waar daar nie baie grond was nie. Dit het gauw opgekom, omdat die grond nie diep was nie. Maar toe die son warm word, het dit verskroei, en omdat dit nie wortel geskiet het nie, het dit verdroog. 'N Ander deel het tussen die onkruid geval. Die onkruid het opgekom en dit laat verstik, en dit het nie saad geskiet nie. Die ander saad het in 'n goeie grond geval, en dit het opgekom, gegroei en 'n oes gelewer. Party het 30-voudig gedra, ander 60 en nog ander 100-voudig. Verder het hy gesê, wie ore het en kan hoor, moet luister. Toe hulle alleen was, het die mense wat saam met die 12 by hom was, hom oor die gelykenis uitgevra, en hy het vir hulle gesê, aan julle is die insig in die geheim van die koninkryk van God gegee, maar vir die wat daar buite is, bly alles net by gelykenisse, sodat hulle kyk en tog nie sien nie, en hoor en tog nie verstaan nie, dat hulle nie miskien bekeer en vergewe word nie. Hy sê toe vir hulle, julle begryp nie eens hierdie gelykenis nie. Hoe sal julle dan al die ander gelykenisse kan verstaan? Die saaier saai die woord. Daar is mense by wie daar soos op 'n pad gesaai word. Sodat hulle die woord hoor, kom die Satan en vat die woord weg wat aan hulle gesaai is. Daar is mense by wie daar soos 'n klipbanke gesaai word. Sodra hulle die woord hoor, neem hulle dit in blydskap aan. Hulle laat dit egter nie in hulle wortels skiet nie en hou nie lank uit nie. As hulle daarna ter wille van die woord verdruk of vervolg word, word hulle gou afvallig. Daar is mense by wie daar soos tussen die onkruid gesaai word. Dit is hulle wat die woord hoor, maar die sorge van die lewe en die verleiding van rykdom en die begeertes na allerhande ander dinge kom op en verstik die woord, en dit bly sonder vrug. Dan is daar die mense by wie daar soos op goeie grond gesaai is, wat die woord hoor en aanvaar en vrug voortbring, party 30, party 60 en party 100-voudig. Wat in vandagse teks het by jou kom stilstaan? Wat is dit wat as het ware by jou kom wortel skiet het? Neem die volgende oomblik en dink gerus hieroor na. Hierdie teks kom vra vir ons om 'n spieël vir onsself op te hou en ook maar te vra watter tipe mense is ons by wie daar gesaai word. Is ons die klipbanke? Val die saad tussen die onkruid? Of is daar goeie grond in ons menswees? Ek nooi jou nou om hierdie spieël vir jouself op te hou en die harde vraag te vra en dit met die Here te bespreek.
In die laaste oomblik van stilte wil ek jou nooi om die vraag te vra. Wat anders kan jy in jou lewe vandag doen om seker te maak dat die woord wortel skiet, opkom en vrug dra? Dat jy goeie grond sal wees vir die evangelie van Jesus Christus. Wat is dit wat jy kort in jou lewe of anders moet doen om aan hierdie gehoorsaamheid en hierdie wonderlike belofte deel te kan neem? Dink gerus hieroor na en gesels met die Here in gebed hieroor. Heilige Here, ons leef in diepe afhanklikheid van U. Dit is nie maar net ons wat die woord tot vrug kan bring nie, maar is ons en U, afkomstig van U alleen. Dankie Here dat U die saaier is, wat in ons die woord wil kom saai. Mag ons getrou Here, dit tot vrug laat kom. Alle eer aan U, en in Jesus' naam alleen. Amen.